van Solidariteit Helpende Hand Motorfietsklub. Ons is so van 2014 al betrokke met die motorfietsklubs in Pretoria. En sommer net so 'n bietjie agtergrond, ons het so in 2015 het ons 'n Helpende Hand Christelike uitreik aksie se bediening begin en doen ons hierdie tipe kerkdienste dan nou by verskillende ouerhuise in Pretoria en ook by huise vir gestremdes en ons gaan ook na kinderhuise toe en die doel is eintlik maar daar waar die mense nie meer kerk toe kan gaan nie, gaan ons daar na hulle toe of daar waar ons heen genooi word of waar kerke nie meer heen gaan nie, jy weet, daar is kerke wat nie meer betrokke is by sekere plekke nie. Dan gaan ons so toe. So dit was die behoefte wat ons geïdentifiseer het. Ons doen ook soos Helna hulle, doen ons ook projekte van tyd tot tyd en het ons gesien in 2014 het ons 'n projek gedoen vir die Danville tannies. Daar in Danville is daar so 18 tannies wat in 'n woonstelletjie bly en toe het hulle elke keer as ons daarna toe gaan en ons doen 'n projek, dan doen ons dit, ons open met 'n Christelike boodskap en dan op 'n stadium te vra hulle vir ons, maar kan ons 'n bietjie meer gereeld kom nie, want dan kom die kerke daar na hulle toe nie en dis toe Jakura begin het. Ons noem dit sommer Jakura, maar dit staan vir Helpende Hand Christelike uitreik aksie. Okay. So ons het so 'n bietjie van 'n kinkel in die kabeltjie vandag. Aanvanklik het ek gedink ek gaan vandag die diens lei en so aan, maar ek het ook gehoor die ander pastoor wat gereeld is, het ook voorberei om ietsie te doen. So ons het ooreengekom dat hy ook iets sal sê en dan het ek vir Henry ook. So ek gaan vir Henry vra nadat ons geopen het, dat hy sommer begin met 'n liedjie en hy het gesê hy gaan vir ons die Houtkruis sing en dan as hy klaar is, dan gaan ons aan met die programmetjie. Maar kom ons maak eers ons oor toe. Ons magtige Hemelse Vader, liewe Here Jesus, baie dankie dat ons hier kan wees. Baie dankie vir hierdie wonderlike mense. Baie dankie vir die genade wat U vir ons gee. Dankie vir die goeie nagrus gisteraand. Dankie dat ons veilig kan wees en dankie vir hierdie dag wat U op sy gesit het waar ons kan rus, maar waar ons ook van U kan meer leer en meer hoor. Dankie Here Jesus dat U in ons harte is, dat ons aan U kan behoort en dat ons U kan ken. Ons wil bid Here Jesus dat U met die spreker sal gaan, dat dit wat hier gesê word in die woord uitkom, dat dit U is wat met die mense praat deur ons en dat elkeen van ons ore sal oopmaak om te hoor wat U vir ons wil sê. Dankie dat U vir ons genadig is, dankie dat U so groot is en dankie dat ons weet dat U in beheer is, ongeag wat. Ons bid dit nie omdat ons dit verdien nie, Here, maar alleen uit genade uit en in Jesus se naam. Amen. Dit is my voorreg om ook vir pastoor Johan te vra. Ons het nou so 'n stukkie gesing oor sonde en dat die Here goed is vir ons en ons is ongelukkig. Ons maak foute en ons leer uit sy woord uit dat Jesus is getrou en hy vergewe ons ons sonde as ons opreg berou het. Baie dankie. Dankie Johan. Julle word nou hier almal 2 Johanne beaardig. Soos Johan gesê het, daar was 'n bietjie van 'n misverstand. So julle gaan vandag 2 boodskappe kry. Campies, gaan dit julle? Waai julle hande. Sê hallo vir mekaar. Sê hallo Jesus Christus. Ons is so dankbaar jy is hier met ons. Maar ongelukkig moet ek nou maar vir julle 'n slegte boodskap gee. Julle ken die beginsel van 'n good cop, bad cop. Maar ek is vanoggend die bad cop hier. Aan Johan en Helpende Hand, ek glo hulle gaan vir julle weer hoop gee, maar ek gaan julle eers bietjie afbring aarde toe. Ek dink julle almal het seker gekyk na die fiasco wat hulle noem die Amerikaanse presidentsverkiesing. En dit gaan oor die demokrasie. Ek praat graag oor die demokrasie. Vandag sit ons almal hier, almal wit mense. Toe die nasionale party nog aan bewind was,
Toe was menseregte ook op die agenda. Maar wit mense het meer regte gehad as anderskerig. Vandag is die ANC hier in Suid-Afrika aan bewind. Demokraties aan bewind gekom. Maar swartes het meer regte as wit mense. En die rede daarvoor is, broers en susters, julle ken van Darwin, the survival of the fittest. En so, as ons kyk na die wêreld van vandag, dan is dit nou regtig waar 'n bekleierery om bo uit te kom. Dit gaan oor menseregte. En my menseregte is belangriker as julle menseregte. Ek sal trap op julle. Dit is hoe die wêreld dink vandag. So kyk die stryd tussen Biden en Trump. Die onbeskoftheid, die onbeleefdheid. Dit is regtig waar. Erg om hierdie dinge te sien. En ons sien dit in ons eie gemeenskap. Mense trap en vertrap mekaar om bo uit te kom. Maar medegelowiges, ons staan vas. Ons staan vas want ons het 'n leier, Jesus Christus. Hy is ons leidsman. Nie die nasionale party van ouds nie, nie die ANC nie, nie die DA nie, maar niemand gaan ons in die ewige lewe indra, as ons dit nie op die krag van Jesus Christus staan. En ek is bly om te sê, broers en susters, ons is almal medegelowiges. Ons moet mekaar lief hê. Dit is die groot bod. Ons moet ons hemelse Vader lief hê bo alles. En in die tweede plek ons medemense. Maar die Bybel sê vir ons baie duidelik, ons prioriteit is medegelowiges. Ons kan nie ons parels voor die swyne gooi nie. En dit is dit baie keer gebeur. En ons word verwag om opofferinge te maak. Deur korrupsie te aanvaar. Diewe te aanvaar. Mense wat moord pleeg. Wat 'n agenda het. En van ons ontslae te raak as gelowiges. Die aanslag is teen die kerk. Maar net die kerk wat mense van byeenbring. Net die kerk wat Jesus Christus bely as God wat tussen ons kom woon het in vlees en bloed soos ek en jy. Wat net soos ek en jy ook swaar gekry het, maar nie gesondig het. Dis die verskil. Omdat hy nie gesondig het, kan ons op hom vertrou. Dat hy ons sal red uit hierdie ellendige wêreld. In Genesis 6 lees ons dat God gekyk het na die wêreld en gesien hoe korrup die mense is. En hy het vir Noag gesê, bou 'n ark. Ek gaan nie vir jou en jou mense red, jou familie. Die res van die wêreld kom uitwis. Ons weet wat het nou gebeur. Die vloed het gekom en mense en diere is uitgewis. Jesus Christus het ook gesê in Lukas 18. Die wêreld is op hierdie oomblik net soos in die dae van Noag. So ons tyd is min. Ons is almal ou mense, meeste van ons, hier jong mense, wat ook hier sit. Ons tyd is kort. Weet nie of ek nog hier gaan wees as Jesus Christus terugkom. Maar ek weet my kinders gaan nog leef wanneer Jesus Christus kom. Jonge mense van vandag. Ek is natuurlik bekommerd oor hulle. Baie van julle as kinders
Dis oor die hele wêreld versprei, ons in Australië, Nieu-Seeland, Engeland, Amerika. En julle kinders sit in die Kaap. My suster, 4 jaar jonger as ek, Brein van der Windpark. Ek het verlede week vir haar die eerste keer hierdie jaar kom besoek. So met ander woorde, hierdie ellende wat ons getref het met hierdie virus, hou ons uit mekaar uit. Hulle sê ons mag nie eens vir mekaar 'n drukkie gee nie. Ons is medegelowiges. Om wegbly met mekaar. Dis 'n aanval op die kerk. Israel het in die beloofde land ingetrek onder die leierskap van Josua. En in Josua 24:7, hulle is verenig. Nie deur mense nie, nie deur 'n politieke party nie, maar deur die wette van God. Hulle het vir 40 jaar lank in die woestyn rondgedwaal. Hulle het swaar gekry, net soos ek en jy. Maar hulle is verenig. In daai tyd deur die wet van God. Ons vandag is verenig deur Jesus Christus wat in vlees en bloed na hierdie aarde toe gekom het. Om ons te verlos uit van die doodheid. Paulus het gesê, hy was in die tronk gewees. En sy omstandighede was, daar's onreg, sosiale chaos, politieke korrupsie, was oral. Dit in Paulus se dae. Maar weet jy wat het hy gesê? Hy het 'n brief geskryf aan Timoteus, 'n jong man. En ek dink ek gaan dit net vir julle lees en daarmee gaan ek afsluit. Timoteus, die tweede brief van Timoteus, Paulus aan hierdie jong man gestuur het. Tweede Timoteus 4. Die eerste paar verse, 5 verse. Dit is 'n boodskap wat hy gestuur het in sy brief aan 'n jong man. En daai boodskap is net so geldig vandag. Ek wil jou dus ernstig aanspoor voor God en voor Christus Jesus, wat die lewendes en die dooies gaan oordeel wanneer hy verskyn om sy koningsheerskappy te vestig. Verkondig die woord van God. Hou daarmee vol, of die tyd daarvoor geleë is of nie. Jy moet jou mense met geduld reghelp. Aanspreek en bemoedig, terwyl jy hulle geduldig onderrig. Want daar kom 'n tyd wanneer mense nie meer na gesonde onderrig sal luister nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg. En hulle leermeesters soek, wat net verkondig wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid verwerp en vreemde mites navolg. Maar jy moet in elke situasie jou teenwoordigheid van gees behou. Moenie bang wees om vir die Here te ly nie. Vervul jou taak as evangelis. Voltooi die bediening wat God jou gegee het. Ten spyte van al die chaos wat ons heers, kan ons op Jesus Christus sterk maak en ons dienskap. Kom ons sluit af. Onse Vader in die hemel, geheilig U sy naam. Laat U wil geskied op aarde, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood. En vergewe ons sondes soos ons diegene wat teen ons sondig ook vergewe. Help ons om die versoekinge van die vlees steeds te bestaan. En verlos ons van die bose. Mag die Here se goedheid en guns julle volg al die dae van julle lewe hier op aarde. Amen. Amen. Baie dankie Pastoor Johan. Mooi boodskap. En al die verse uit Timoteus ook, baie dankie. In midde van die chaos is daar steeds hoop.
Met my skriflesingkie vanoggend, in die eerste laat ek ook net dankie sê dat ons die geleentheid kan hê om hier by julle te wees. Julle lyk almal so mooi toegedraai, mooi aangetrek en dis lekker vir ons ook om by julle te kom kuier. Ek weet julle sien meer vir Zelnade. Helpende Hand is groot en hy word groter en sterker. Ons het hele klomp takke oralste in die land. So ons probeer om 'n verskil te maak en ons fokus is om Afrikaner gemeenskapsontwikkeling te doen wat insluit om armoede in gemeenskappe aan te spreek. Die hoofrede is ons wil die mense help wat swaar kry deur hulle armoede te verlig, maar ons wil ook die mense help om hulle self te help aan die einde van die dag, want die beste helpende hand is die een aan die einde van jou eie hand. En ons wil nie mense, jy weet as jy so terug gaan kyk, ek was nou in die week by die Voortrekker monument gewees en ou dink so 'n bietjie terug gaan waardeur ons voorouers is, dan het hulle hard gewerk, nie waar nie, hulle was stawwe mense, hulle het hard gewerk. So ons wil nie hê, ook van die helpende hand se kant af, dat mense onder 'n boom sit en moet wag vir kospakkies en goed is nie. Mense moet werk. Die mense wat ons, as ons weerlose groepe sien, en dit is mense wat hulle kant gebring het in die wêreld, is ons hart is by bejaardes. Bejaardes het hulle kant gebring deur die jare en daarom is hulle vir ons besonders. Die ander groep is mense met gestremthede. Jy weet wat ou kan verstaan. Hulle kry ook miskien tog swaar. En dan kinders, jy weet kinders mag nie werk nie, dis onwettig. So dis ons 3 groepe waarop ons fokus. Die res kan werk en moet ook werk en ons moet hulle sover kry om te werk. En daar doen ons projekte soos voorkoming van armoede, om mense te help om entrepreneurs te word, hulle CV's 'n bietjie op te dateer, vir hulle self te werk as dit kan. Ons het groot opleidingssentrums in Solidariteit gevestig. Ons het 'n groot sterk Solidariteit Soltech tegniese skool, baie groot. As julle ooit weer kom by Waterkloof Lughawe, kyk bietjie hoe vorder hy. Die van julle wat op Facebook is, kyk bietjie hoe lyk Soltech. Dit is deur Afrikaner geld gebou. Dit is iets waarop ek en u verskriklik trots kan wees. Terwyl ander mense afbreek, bou ons, want hierdie is ons land ook. Goed, ek dink dis 'n bietjie genoeg vir die politiek. Dan kom ons kyk na die skriflesing vir vandag. En my woord vir vandag kom uit Jesaja 43, uit baie bekende gedeelte. En die gedeelte sê in Jesaja 43, en ek lees daar vir ons vers 1 tot 4. Ek het jou by die naam geroep, jy is myne. As jy deur water gaan, is ek by jou. Ek die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder, omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en ek jou liefhet. So in hierdie skriflesing leer ons 'n paar feite, en die eerste een is dat jy en ek behoort aan God. Ons weet hy het ons geskape en hy het ons gemaak, maar hy het ons gekies. En hy is altyd by ons. Ons leer ook dat hy ons redder is. Maar hy is natuurlik net ons redder as ons hom aanneem om ons redder te wees. En dan sê hy iets baie belangrik wat julle sommer ekstra in julle harte moet vasloop, en dit is dat hierdie God sê vir ons dat jy is kosbaar vir hom. So as enige iemand bietjie depressief voel, sleg voel, bietjie van 'n swak selfbeeld het baie keer, voel jy is nie goed genoeg nie, moenie dit doen nie, want Jesus sê jy is kosbaar vir hom. God sê so. En dan die volgende gedeelte, hy sê hy ag jou hoog. Nou as die koning van die heelal, die almagtige hemelse Vader, die een wat ons nie kan beskryf nie, so groot is hy, as hy kom en hy sê, hy ag jou en my hoog, dit is ongelooflik. En dan sê hy iets besonders, en iets wat Jesus is, en dit is, hy kom sê, hy het jou lief. God het jou lief. Hy het jou so lief, dat hy geweet het, dat hy sy seun moet stuur, om vir ons sondes te kom sterf. En daardeur kan ek en jy vir ewig saam met hom lewe. Ons hemelse Vader, wie almagtig is, en onbeskryflik groot is,
die koning is van die heelal, gee vir ek en jy hierdie versekering, dat ons behoort aan hom. Hy is altyd daar, in goed en in sleg, en hy sal jou red van elke gevaar. In totaliteit red hy jou lewe, want jy is kosbaar, jy is hooggeag, en jy is geliefd deur hom. Die spreekwoord sê mos, bloed is dikker as water, nie waar nie? En daarom het Jesus sy bloed vir ons aan die kruis laat vloei. So hierdie Afrikaanse gesegde kom eintlik ook van die kruis af, om te sê Jesus se bloed is dikker as water. Maar ons weet ook dat hy ook water uitgestort toe hy aan die kruis gesterf het, nie waar nie? En hy red ons. Ook hier in Jesaja 43 gee hy vir ons hierdie troostwoorde. En ons het dit nodig vandag, wanneer ons om ons rondkyk en dinge word swaar om ons te sien hoe goed afgebreek en vernietig en verniel word, hoe mense vermoor word op plase en elders, die wreedheid wat daarmee gepaard gaan, selfs in ouer huise waar mense nie meer veilig is nie, dan het ons troostwoorde nodig om te weet dat ongeag wat, eerstens, God is in beheer, en tweedens, hy is lief vir jou, jy is kosbaar vir hom, jy is hooggeag, en daarom weet ons, maak hy vir elkeen van ons, wat in hom glo, 'n plek reg, waar ons vir ewig saam met hom kan wees. Soms voel dit vir ons of ons 'n bietjie alleen is, nie waar nie? En soms voel dit of 'n mens verlate is. Soms voel 'n mens oorgelaat aan die noodlot. Maar God kom vanoggend en hy kom bevestig net weer en hy sê, jy is myne. Jy is syne. Ons is aan God gebind met die sterkste band wat daar bestaan. En dit is die band van Jesus se liefde. Dis ons hoef nie bang te wees nie. Ons hoef nie bang te wees vir oorstromings, vir vlamme, vir groot brande nie. Ons hoef nie bang te wees vir enige gevaar nie. Ons hoef nie bang te wees vir iemand wat hier inkom om enigiemand te kom leed aandoen nie. Natuurlik moet ons bid en vir die Here vra om sy engele te stuur om ons te beskerm, maar ons hoef nie bang te wees nie. En die rede hoekom ons nie bang hoef te wees nie is, elkeen van ons kan een ding weet, ons is besig om te sterf. En een of ander tyd gaan ons doodgaan, hier, maar ons gaan lewe by hom. En daai troos is seker groter troos as enigiets anders. Dat ek kan my lewe verloor op aarde as gevolg van siekte, as gevolg van misdaad, as gevolg van enigiets, 'n ongeluk, maar dat die lewe nie vir my hier eindig nie. Inteendeel, ek en u is reeds besig om ewig te lewe. Ons weet mos, ons gaan net verander. Ons gaan net hierdie liggaam wat nou 'n bietjie oud geword het, wat baie keer 'n bietjie seer is, gaan ons net omruil. En ons gaan 'n verheerlikte liggaam kry. Iets wat Jesus vir ons gaan gee, waar ons geen pyn gaan hê nie, geen traan gaan hê nie, en waar ons gaan jubel en juig en hom kan lofprys. So wat 'n wonderlike versekering is dit om te hoor dat ek en jy aan God behoort en dat hy ons sal beskerm en ons sal red en dat hy vir ons omgee omdat ons sy kinders is. Hierdie troostwoorde van Jesaja 43 is onsin, want God ken elkeen van ons ook op ons naam. Hy ken jou op jou naam, vir my op my naam. Ons behoort aan hom en ons is veilig in sy arms. En geen storm hoef ons te vrees nie, geen bedreiging nie, geen EFF, geen geweld daar buite nie, hoef ons te vrees nie. Ons moet nie dom wees nie, maar ons hoef nie te vrees nie. Ons hoor die woorde, jy is myne, ek het jou lief, jy is kosbaar, ek pas jou op,
ek beskerm jou. Jy hoef nie bang te wees nie, want ek sal jou red. Hierdie deel van Jesaja 43 was geskryf in 'n tyd toe dit sleg gegaan het met Juda. Hulle was in ballingskap weggevoer. Die gedeelte is eintlik gerig aan 'n platgeslaane volk. En dit verkondig dat die Here die skepper en die verlosser is, en dat hy regeer oor alles, en daarom kan hy red. En net soos wat Israel 'n platgeslaane volk was in ballingskap, so is ons ook so soms bietjie platgeslaan, en voel dit vir ons of ons hopeloos en moedeloos is. Maar ons moet nie. Ons moet nie dat die omstandighede ons so beïnvloed, dat ons minderwaardig voel, of dat ons voel, dat God is te ver van ons af nie. Want hy is hier by ons. Vanoggend is hy hier deur sy Gees. En ons is so dankbaar dat hy is. En ons is so dankbaar vir dit wat Jesus vir ons gedoen het, dat hy ons gered het van alles. Hierdie is ook 'n waarskuwing, want sien die Here het sy volk ook telke male gewaarsku om hulle self te bekeer, maar hulle wou nie luister nie. En daarom is hulle ook in ballingskap weggevoer. En ons lees daarvan ook in Jesaja 42 vers 24 en 25. Wat het van Jakob 'n gevangene gemaak? Wie het vir Israel oorgegee aan die wat byt gemaak het? Is dit nie die Here nie? Hy teen wie ons gesondig het? Ons wou nie na sy wil luister nie. Ons wou nie na sy woord luister nie, en daarom het sy toorn teen ons opgevlam. Klink dit vir ons bekend in 2020? Let op na ons land. Het ons nie ook afgedwaal nie? Ons as volk van God het ook teen hom gesondig. Kyk maar rondom ons, aborsies. Ons land vermoor mense, afgodsdiens. Daar is sangomas wat gevra word om raad te gee en hulp te gee. Ons weet van misdaad en geweldsmisdaad in besonder. Ons weet van lou Christene. En die Bybel leer vir ons dat ons maar eerder koud moet wees as lou. En ons het gesondig teen God. En selfs ek en u wat kinders is van hom, sondig steeds teen hom, nie waar nie? Want ons is nie volmaak nie. Ons maak steeds foute. En sonde, soos pastoor Johan gesê het, is sleg. En sonde beteken dat ons goed doen wat God nie behaag nie. Dat ons soms in opstand is teen God se woord. Dat ons ongehoorsaam is wanneer hy met ons praat. Dit beteken om nie God se gesag in ons lewens te aanvaar nie. Om partykeer die teenoorgestelde te doen as dit wat hy vir ons sê om te doen. So baie mense, ek kan nie glo nie meer in die Bybel nie. Hulle dink die Bybel is nie regtig meer so waar nie, ook nie meer regtig so toepaslik nie. Ons weet van teologiese studente wat studeer aan universiteite in hierdie land, wat geleer word dat die Bybel nie die volle woord van God is nie. En dit is niks anders nie as valse profete. En ons moet wegstap van sulke valshede af. En ons moet die woord van die Here glo, want dit is sy woord wat hy geïnspireer het en geskryf is deur verskeie skrywers. Ons moet daarna streef om selfsug en haat te verruil vir liefde. In kort, ons moet daarna streef om die vrug van die van die Gees, wat ons leer in Galasiërs, ons moet daarna streef om vriendelik te wees, om lief te wees. Ons moet streef daarna om teen sonde op te staan, om weg te draai van sonde af. En ons lees ook in Jesaja 42 vers 25 soos die woord, daar was vlamme rondom hulle, maar hulle wou dit nie verstaan nie. Dit het hulle gebrand, maar hulle wou dit nie te harte neem nie.
Die gevolg was dat Israel in ballingskap weggevoer was na 'n vreemde land, weg van alles wat vir hulle kosbaar was. Hulle het nie meer grond besit nie en hulle was weg van die tempel af waar hulle God aanbid het. En dit is wat sonde in hulle lewens doen en ook in ons lewens baie keer doen, om ons weg te vat van God af, weg te vat van ons verhouding met God. Die vrug hiervan is vyandskap, haat, naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skering, afguns. Klink dit bekend? As jy nou kyk na wat vandag gebeur in ons land en met ons mense. So wat is die eerste stap wat ek en jy moet doen? Is om weer terug te draai na God toe en ons verhouding met hom elke dag te herstel. Want elke dag doen ons dinge wat verkeerd is. As ons maar net dink aan die dinge wat ons doen, wat ons nie veronderstel is om te doen nie. As ons dink aan die dinge wat ons moet doen, maar wat ons versuim om te doen. En as ons dink aan die dinge wat ons dink, wat ons nie moet dink nie, dan is dit so baie, waaroor ons elke dag vergifnis voor moet vra. En dis seker een van die moeilikste dinge in 'n mens se lewe is om te vergewe en om vergifnis voor te vra. Maar dit is dinge wat ons moet doen, en dit is dinge wat ons net kan doen, wanneer ons bid en vir die Here vra om die Heilige Gees in ons te stuur, om ons te help, om vergifnis te vra, en om ander te vergewe. Vir die Israeliete was dit moeilik. En ons lees ook dat hulle kort teruggeval het na afgodsdienst toe. En so moet ons nie wees nie. Ons moet, ek moet plekkie hier kry. Ons moet ons lewe opnuut aan die Here wy. En ons moet hierdie troostwoorde van Jesaja 43 moet ons in ons hart saambind en sê, luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. As jy deur die water gaan, is ek by jou. Deur riviere, hulle sal jou nie oorspoel nie. As jy deur die vuur moet gaan, sal hulle jou nie skroei nie. Deur die vlamme sal hulle jou nie brand nie, want ek, die Here jou God, die Heilige van Israel, is jou redder. Ek wil ook net sê dat ons kan niks doen op ons eie, aan ons eie heil nie, maar ons kan alles doen deur God, want hy kan alles doen. En daarom hoef ons nie bang te wees nie. En daarom moet ons weet dat hy ons verlos, en daarom moet ons glo dat hy ons by die naam geroep het. Hy sê self in Jesaja 43 vers 11, ek is die Here, en buiten my is daar geen ander redder nie. Christus het die duurste prys betaal, wat 'n mens kan. Hy het met sy lewe betaal. En die troos wat ons ontvang, is seker en vas, met die wete dat ons deur Christus verenig is, en deur 'n onbreekbare band vasgehou word aan die Heilige Gees. Dit is God se genade wat ons red, net dit. Ons kan weet dat ons Jesus aangeneem het, as ons aan hom behoort, en as ons vergifnis vra vir ons sondes, dan sê Jesus dat hy ons sal vergewe, en as God ons sondes vergewe het, dan behoort dit tot die verlede, en dan is dit wat in die verlede is, afgehandel. Wanneer die Here ons sondes vergewe, dan dink hy nooit weer daaraan nie. Ons lees dit in Psalm 103 vers 12, wanneer hy sê, so ver as die ooste van die weste verwyder is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. So vir ons is dit nou net vorentoe. As kinders van God is ons gered. Ons is vrygemaak. Ons is op pad na ewige lewe. Ons is op pad
om saam met God in die hemel te wees, waar hy op hierdie stadium besig is om vir my en vir jou plek reg te maak, sodat ons vir ewig saam met hom kan wees. Saam kan ons dankbaar wees vir God se woorde. Ek het jou by die naam geroep, jy is myne. Kom ons bevestig vandag weer ons verhouding met Jesus, wanneer ons hardop saam bid. En julle kan sommer so agter my aanbid, ek kan stadig bid, dis klein stukkie. En dit is belangrik dat ons dit doen, sodat ons sekerheid kan hê dat ons, wat ook al met ons gebeur, dat ons oë by hom sal oopmaak. Kom ons bid saam. Julle kan saam met my sê, ons almagtige, liewe hemelse Vader, ek erken dat ek 'n sondaar is. Ek erken dat ek myself nie kan red nie. Daarom sê ek baie dankie dat U vir Jesus gestuur het om vir my sondes te sterf. Vanoggend vra ek opnuut dat U my sondes vergewe, dat U my hart sal oopmaak, sodat U Gees in my kom woon. Verander my om U wil te doen. Help my om die vrug van die Gees te dra, om U te dien, U te eer, U te loof en U te prys en te aanbid. Beskerm my en red my asseblief. In Jesus naam bid ek dit, net uit genade. Amen.